professor Pieter op die radio Kansel, 657 AM, sy program se naam is Lewensvreugde, en die uitsending is sondagoggend om 9:30, maar jy kan saterdagmiddag inskakel om 'n heruitsending van sy diens. En Radio Lekker FM is meestal op die internet beskikbaar, sover ek weet, en is op 98.3 FM, en is elke maandag tot vrydagoggend 5 tot 6, 'n erediens sondagoggend om 8:45, en dan woordebespreking sondaande lewendig, is professor Pieter in die ateljee 6:00 tot 9:00. Dit klink asof iemand vir iemand kwaad is. Ja, want niemand is bly omdat daar werk op hierdie sin is. Amen. Hallo. Amen. So voordat ons op verder sin, net van die oude stap vir weer kwaad is, en vir gou vrede met hom maak, en ons lekker is. Stil. Daar sê, dan nie vrede, hoor. Draag maar iemand te selwe, man, ek love jou. Genade. Prys die Here. Amen. Nou dat julle mekaar laat, kom ons gee Jesus 'n lekker ander klapoffer van julle. En iemand moet nou sê halleluja. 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 Amen. Alright, nou is ons allemaal wakker. En ons vrede in die familie. En ons vrede onder mekaar. En nou kan ons lekker sing rondom Jerusalem is ver. Laat wat. As jy vrede met my en jy sit anders te bly staan, dan ons het tyd slot verloor. Danig was jy, Michael ook nie. Vrede die ek. Goeiemôre almal. Gaan het goed met almal vanoggend? Is jy bly om hier te wees? Is het wonderlik om die teenwoordigheid van die Almagtige te kan wees? Amen. Amen. En dan die besoekers hier vanoggend, dat net vir my julle hand opsteek, al ons besoekers wat vanoggend by ons kom kuier het. Prys die Here, hou net vir my julle hande op. Baie dankie. Ons wil net graag vir julle ietsie gee, sal sien die ouderlinge kop om, en dan kom selfs hy gou met jou, geef vir jou kaartjie, dan vat jy net vir jou naam, jy het jou baie welkom hier by ons. Julle is vir ons kosbaar, en ons wil nie een besoeker mis nie, baie dankie. Al ons besoekers,
Almal gekry, almal 'n kaartjie gekry. Prys die Here. Aan elke besoeker vanoggend baie welkom hier by ons. Dis ons regtig 'n groot voorreg om julle by ons te hê. En ons glo julle sal welkom voel in die teenwoordigheid van die Here en mag vanoggend se diens jou lewe vir ewig verryk. Amen. Die Here blaai. Na Deuteronomium 15 toe, met 1 vers vanoggend. Ons het 'n redelike vol program. Ons verwag 'n kragtige diens uit die hand van die Here uit en soos jy kan sien aan die linkerkant, die tafel is gedek. Amen. Die tafel is gedek. Prys die Here. Vandag gaan ons weer in herinnering roep. Ons Here Jesus. Vers 10, Deuteronomium 15 vers 10. Jy moet aan hom gewillig gee en jou hart moet nie bedroef wees as jy hom gee nie. Want terwille hiervan sal die Here jou God jou seën in al jou werk en in alles waar jy jou hand aanslaan. Daar's geen rede vir ons om nie vanoggend te gee uit gewilligheid nie. Daar's geen rede vir ons om nie te sê dankie nie. Ek dink ons ontvang en het meer as genoeg. Amen. Ons lewe in oorvloed. Kom ons bid saam. Abba Vader, die Vader van ons Here Jesus Christus, ons Vader. Die God van ons Here Jesus Christus, ons God. Dit was sy eie woorde gewees, Vader. En daarom kan ons U vanoggend aanroep. Daarom kan ons U troon nader en U naam verheerlik en groot maak, die Skepper God van hemel en aarde. Vader, dankie dat ons vanoggend weer eens by mekaar kan wees in die teenwoordigheid van U Heilige Gees. Welkom, o Heilige Gees. Geen erediens in hierdie gemeente is die moeite werd sonder U nie. En Here, dankie dat U ons altyd vooruitgaan. Dankie dat U getrou is. Dankie dat U altyd hier is. En mag Christus Jesus vanoggend geopenbaar word. Mag ons vanoggend, Here, wedervaar en ervaar die denke, die gedagtes, die gevoel van God rondom sy seun. Mag ons dit vanoggend self ervaar, sodat ons kan besef die belangrikheid wat Jesus sy Vader is. Wat sy seun vir hom beteken, sodat ons hom weer kan begin oplig en verheerlik en hom al die eer en die lof gee wat hom toekom. Vader, ons draai hierdie diens op aan ons Here Jesus. Ons open hierdie diens in sy naam vanoggend en ons vra, o Gees van God, dat U nou sal verder neem in Jesus naam word verheerlik. Amen en amen. Amen. Prys die Here. Sê gebid, kind van God. Ek is ook opgewonde vanmôre oor Jesus Christus. Goed, ons gaan staan en die naam van die Here groot maak. Net voordat ons dit doen, wil ek net hê dat ons moet een ding besef, ons sing uit volle bors uit hierso. Amen. Amen. En soos ek julle al voorheen vertel het, ek het ook eendag probeer sing en toe sê die organiste vir my, preek maar net. Ons die sang vir ons. So, dit maak nie saak nie, ek glo daar's 'n filter in die hemel. As jou stem daar deurgaan, dan klink dit soos 'n engelenkoor. Amen. Inteendeel die Bybel sê, make a joyful noise. Amen. Amen. Dit moet net blydskap wees. As jy geraas maak, laat dit net blydskap wees. Amen. Make a joyful noise. So ek maak 'n joyful noise. Hierdie ouetjies wat hier voor staan, hulle maak 'n beautiful noise. Hulle kan sing. Ons gaan nog probeer vanmôre. Amen. But just make it joyful. Is al wat jy moet doen. Is dit reg so? Is jy gereed om die Here te aanbid? Amen. Moenie worry oor hulle wat nie hier is nie. Ek worry nie oor hulle nie. Hulle verloor, ons gaan wen. Amen. Ons is hier. Die Here het jou vanmôre hiernatoe gebring met 'n doel. Amen. En al ons besoekers, ek net weer sê dat daar staan teen die muur geskrywe, as jy die kaartjie ontvang het, is jy lidmaat. So jammer om van jou trane te hoor, jy's nou lidmaat. Amen. So draai net om na die besoekers toe en sê van welkom in ons gemeente. Gotcha. Halleluja. Amen. Maar kom ons dien die Here met blydskap. Weet maar nie weet, daar is 'n belofte. Daai belofte waarvan ons sing is, sy naam is Jesus. Amen. There's a promise coming down that dusty road. En as jy iets nodig het van die Here vanmôre, kyk op na hom, want hy alleen kan ons help. Amen. Laat mooi. Coming down.
Ek kry die ander ouens maar jammer, maar daar is net een deur tot die Vader en sy naam is Jesus. Geen ander weg, geen ander waarheid nie, net Jesus. Net Jesus. Sy naam is Jesus en sy naam sal Jesus bly. Tot in alle ewigheid toe. Halleluja! Halleluja! Prys die Here. Ek voel my hart vanmôre, dis tyd dat ons Christene dit verkondig buitensyd. Amen. Daar is een naam gegee. Daar is nie 2, 3 of 4 nie, daar is een naam. Sy naam is Jesus. Halleluja! Halleluja! Prys die Here. Ek dink al wat ons nodig het is 'n nuwe aanraking van die Here. Amen. Send a new touch of fire in my soul, Lord. Amen. Amen. Prys die Here. En ons het 'n generaal by die naam van die Heilige Gees. Ek is maar net 'n korporaaltjie in sy weermag. Maar ek is so bly hy is die generaal. En ek wil een ding vir jou sê vanmôre, hier kom 'n nuwe ding in hierdie land. Hier kom 'n nuwe beweging van God. En hierdie nuwe beweging gaan terug wees na die ou paaie van die Here toe. Na die ou pad van Pinkster toe, na die ou krag van die Here toe. En hier gaan 'n weermag opstaan in Suid-Afrika wat nie gaan bang wees om Jesus te verklaar as die enigste ware weg, die enigste ware Here, die enigste ware God nie. En hierdie weermag met hulle hande deur die land gaan en hulle gaan almal genees wat onder die mag van die duiwel is. If you believe it, say amen. Amen. Hallelujah. Oh, when the saints go marching on, I want to be amongst that number. As jy saam met my wil march vanmôre deur Suid-Afrika in die Gees, kom ons doen dit vanmôre. Hallelujah!
Is u bly in die Here vanmôre? Is u opgewonde oor Jesus vanmôre? Kom ons prys die lewende Here Jesus. Hy het opgestaan uit die dood, hy lewe. Hy lewe, hy lewe, hy lewe. Halleluja. Ek weet net een ding vanmôre. Sonder die Here is ek niks nie. Amen. En ek wil hê ons moet vanmôre hierdie liedjie sing. Without him, I would be nothing. Without him, I would surely fail. Stem jy saam vanmôre? Sonder God is ek niks nie. Sonder Jesus is daar geen dag vir my nie. Kom ons sing dit vanmôre saam. In die Here vanmôre. En ons prys hom uit ons siel uit vanmôre. Halleluja. Wanneer laas het jy jou hande opgehef na die hemel en vir hom gesê dankie vir sy bloed? Wanneer laas het jy jou hande opgehef na die Here en God die Vader gedank vir Jesus wat jou siel kom red het? Wil jy nie maar vanmôre 'n oomblik net afstaan aan God en God alleen nie? Wil jy maar net 'n paar oomblikke net stil raak voor die Here? Man daai groep en ek gesag. En net jou hande opsteek en sê, Jesus, het my siel kom red. Het my nuwe hoop kom gee, my nuwe lewe kom gee. Het my verlos uit die kake van die dood en het my kom red en my geplaas op 'n ewige
Sy naam is Jesus. Daarom kan ek vanmorgen sing, Jesus, o Jesus. Prys die Here. Prys die Here. Praise the Lord. Kies dan vanmorgen, sê die Here, wie jy wil aanbid vanmorgen. Kies dan vanmorgen, sê die Here, as ek dan jou God uitstaan, en jy kies my dan vanmorgen, weet jy dan, sê die Here, daar die dag wat daar 'n dierprys vir jou betaal gebeur, deur die bloed van my seun, 'n dierprys wat vir jou betaal, wat deur sy bloed het ek jou gekoop, dit was die dierste offer ooit gebeur, wat daar voor betaal gebeur het, soos jy vandag lewe en oorspoed van lewe kan hê, sê die Here, maar waarom vanmorgen my kinders, hunker jy dan op weer gedagtes vanmorgen, sê die Here, hoekom vanmorgen die jy dan die wêreld en die plesiere van die wêreld vanmorgen, sê die Here, en jy wil my voldien in die uur, sê die Here, en die uur die alles gebreek, as ek in jou God is, dat jy my alleen moet dien, vraag die Here vanmorgen, en die uur die alles gebreek, my kerk, dat jy jouself nie moet kom bekeer, en jouself kom oortmoedig vir my, want die dierste prys en die prys te betaal het vanmorgen, so dat redding kan wees, vir jou siel vanmorgen, die sê die Here, kom dan vanmorgen, dan is nog plek vir die kruis vir jou vanmorgen, sê die Here, hou op hunker, op weer gedagtes vanmorgen, hou op vanmorgen, vir die plesiere vir die wêreld met jy het vanmorgen, sê die Here, hou op vanmorgen, die duivel dien, en my wil dien vanmorgen, sê die Here, daar sit een dag vanmorgen, daar sit een waarheid, en een lewe vanmorgen, sê die Here, wat jy die uitstaan. Prys die Here, halleluja! Kom ons sê die Here, mense kan dit lapoppe. Kom ons sê die Here, die son vanmorgen. Kom ons sê die Jesus, hy alleen vanmorgen. Halleluja! Halleluja! Prys die Here. Dis Jesus en Jesus alleen. Ek kies vanmorgen Jesus. As jy saam met my Jesus kies, steek jou hand op en sê, Here, ek kies Jesus vanmorgen. Halleluja, net hy en hy alleen. Daar is geen ander weg, geen ander waarheid, net hy en hy alleen. Sy naam is Jesus. Daarom wil ek ons vanmorgen ten slotte sing. Christ is the answer. Voordat ons het sing, kom ons hoor wat die Gees in ons wil oordra. Ons van die Here vanmorgen, terwyl ek hier staan, sê die Here vir my dat ek moet kyk. En ek kry opgesig by die Here vanoggend. En ek sien dat bloed die tabernakel se mure afloop. En ek sien die bloed van die Here die gange loop en tot die vanoggend tot die voorkom staan. En ek sien dat die vanoggend 'n oorvloed van bloed is. En die Here sê dat ek moet kyk en ek sien hoe die kinders van die Here kom. En hulle kniel in die bloed. En dan sê die Here, ek moet kyk agter op hulle rug. Is daar pakkies wat hulle saamdra. En dan sien ek hoe die kinders van die Here die pakkies oopmaak. En hoe die bloed van die Here oor die pakkies spoel vanoggend. En dan sê die Here dat ek moet kyk. En ek sien hoe hand van die Here uit die hemel uitkom. En hy elke kind aanraak. En daar is nieuwe olie wat uit die hand uitkom. En ek sien hoe die vlees van die kinders van die Here afval. Ek sien hoe dit wat dood is, gaan lê in die bloed en gewas word. En ek sien hoe die kinders van die Here opstaan, in die heerlikheid geklee, en daar is 'n nuwe skynsel, wat aan die kinders van die Here hang. En die Here sê, gaan sê vir my kinders, ek die Here God van hemel en aarde, gaan jou vanoggend was in die bloed van die lam, en dan gaan ek jou aanraak met 'n nuwe deel, 'n nuwe krag. Jy gaan opstaan vandag, sê die Here, jy gaan uitbeweeg sonder 'n pakkie, gewas in my bloed, aangeraak deur my krag en my heerlikheid.
Daar is 'n nuwe salwing, sê die Here, wat ek vir jou voorberei het. Sal jy buig en vanoggend 'n keuse maak en my kies bo alle gode? Sal jy my kies vanoggend, sê die Here, bo enige naam? Sal jy my naam oplig op jou lippe? Ja, sê die Here, wie sit vanmôre op die troon van jou hart? Sal jy kies vanmôre dat dit ek sal wees? Want daar is 'n nuwe krag, daar is 'n nuwe salwing, en ek sal jou aanraak en die dooie varke sal afval, en jy sal opstaan en jy sal weer mag wees, wat met een stem praat, met een hart klop. Jy sal een tree gee, sê die Here. Niemand sal links of regs nie, almal sal vooruit loop, na die lig wat voor jou is. Maar kom vanmôre, kom al vanmôre jou deel. Daar is dooie werke wat ek vir jou gaan vat vandag. Ek gaan jou aanraak en jy sal nooit weer dieselfde wees nie. So spreek die Here. Halleluja! Halleluja! Ek gaan vra dat almal hulle oë sluit. God het gepraat. Kies, moet ons kies vanmôre. Lê my vrou met vir ons speel, we are gathering together unto Him. Terwyl sy van speel, gaan ek jou vanmôre vra. Wil jy nie maar ook jou pakkie van jou rug kom afhaal hier voor nie, en kom kriel voor die Almagtige, en sê, Here, hier is my laste, hier is my stryd, hier is my sonde. Dat die Here jou vanmôre kan skoon was, geliefde kind van God. Wil jy nie maar vanmôre jou kies en ons, met my pakkie op my rug, met my seer, met my beperk, met my pyn, met my sonde vanmôre, Here, God help ons. Staan nie vanmôre iemand wat sê, Here, al my pakkie af, as moe gedaan. Ek is moe gedaan. Wie van die weet, God is hier. Die Here bly van my sê, hier is sy huisgesin. Nie net man of vrou nie, sy huisgesin. 'n Huisgesin. Met baie swaar trek. Baie swaar trek. Want daai huisgesin gou hier voorkom staan as ek. In Jesus naam, wat ons die Here kan bid. Kom huisgesin, en nie bang wees nie, kom in. Kom ons prys God vir hom. Die Here is hier. Die Here sê, daar is nog een. Daar is nog huisgesin. Daar is nog huisgesin. Maar nie bang wees nie, kom. Kom. Huisgesin, kom. Ons mag vir jou. Kom, huisgesin, kom. As jy daar kan so lang vorentoe kom, voor jy slaap voor wees reg. Ons sê ons hande uit na die huisgesin en ek die voor ons staan. Die Here sal hulle nie uitkies of uitlig as daar nie 'n hartseer is of 'n probleem is. Wie van die weet dit vanmôre? God is in this house. God ken hulle probleem, God ken hulle stryd. Kan iemand daar? Suster, daar kom maar in, sê reg, dankie. Maar dis goed. Kom ons draai die huisgesin op na die Here vanmôre. As 'n huisgesin, moet daar verlossing kom. As 'n huisgesin, moet daar uitkoms kom vanmôre. As 'n huisgesin moet die Here 'n wonderwerk kom doen. En ek wil vanmôre vir ons gemeente sê, en elke besoeker vanmôre sê, dat hierdie gemeente doen net wat die Gees van God sê ons moet doen.
Ekskuus as ons nie mense verhef en mense op trooitjies plaas nie, dis nie ons gewoonte nie. Daar is een wat waardig is om aanbid te word en sy naam is Jesus. En wanneer die Heilige Gees doen wat hy vanmôre gedoen het, is ek die eerste hier om te sê, Here, U wil en U wil alleen. En hierdie mense die Here geopenbaar vanmôre, en ek wil hê ons moet net vir hulle bid, kort en kragtig. Amen. Daarna kan die diens omgaan. Vader, U het gesê huisgesin. Hier staan hulle. Hier staan hulle vanmôre. Ek wil bid vanmôre vir hulle. Ons wil bid vir hulle vanmôre. Ons wil vra vanmôre, Here, laat U wil geskied. Laat die las afgelei. Laat die juk stukken breek. Laat die krag geopenbaar word. Laat liefde heers en uitkoms kom in Jesus naam. En die volk van die Here sê amen. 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 Kom ons gee Jesus aan wat ek. Soos professor gesê het, in hierdie gemeente gaan het glad nie oor die mens nie. Gaan glad nie oor die prediker of iemand spesifieks nie. En wat 'n voorreg om 'n diens soos hierdie te kan wees vanoggend. En terwyl die Here werk en die Gees van die Here besig is om te werk, vra die Here, moet ek regtig dan vorentoe kom om te kom preek? Moet ek regtig die boodskap kom lewe? Want as die Here so werk, wees ons om dan in te neem. Niks wat ons kan doen, kan ooit die werk van God vervang nie. En ek is net gehoorsaam aan die Here, so ek wil net wees. En ek dink as jy na die boodskap gaan luister vanoggend, sal jy dalk verstaan hoekom die Here vir my gesê het, ja, gaan voort. Die woord moet kom. En ek dink die woord van baie mooi aansluiting wat die Here klaar vanoggend begin doen het. Amen. Amen. Ek gaan ons ter inleiding vanoggend neem ek ons na die troonkamer van God. Na die troonkamer, en ek wil vra dat julle saam met my gaan blaai na die boek van Openbaring, hoofstuk 4 toe. Ek dink nie jou gedagtes kan enige ander plek wees op hierdie stadium nie. Die Gees van die Here het mense kom aanraak. Moenie by die deure uitkyk nie, moenie by die vensters uitkyk nie. En terwyl ons so sit, wil ek die Here net vra om my te verwerk en dat die Gees van die Here verder gaan spreek. Kom ons sluit net die oor. Here Almagtig, dankie vir u besoek. Dankie vir u teenwoordigheid. Dankie o Here Jesus Christus. Dankie o Heilige Gees. Ek vra nou my God dat ek eenkant toe staan, dat die Gees van die Here tot hierdie gemeente spreek, dat Jesus verheerlik word en die woord van God sy snelle loop sal neem tot u eer. Amen en amen. Openbaring 4, ek vra dat ons saam weer lees. En onthou, ons is in die troon. Ons is by die troonkamer van God. Na hierdie dinge het ek gesien, vers 1. Kyk, 'n geopende deur in die hemel, en die eerste stem wat ek soos 'n bassein met my oorspreek het gesê, kom op hierheen, en ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. En dadelik was ek in die Gees, en kyk, daar staan 'n troon in die hemel, en een sit op die troon. En hy wat daarop sit het in sy voorkoms gelyk soos die steen jaspis en sardius, en rondom die troon was 'n reënboog wat in sy voorkoms gelyk het soos 'n smaragd. En rondom die troon was daar 24 trone, en op die trone het ek die 24 ouderlinge sien sit, bekleed met wit klere, en hulle goue krone op hulle hoofde gehad. En daar het weerligte en donderslae en stemme uit die troon uitgegaan, en 7 vuurvakkels wat die 7 geeste van God is, het voor die troon gebrand. En voor die troon was daar 'n see van glas soos kristal. En in die middel van die troon en rondom die troon 4 lewende wesens, vol van oë, van voor en van agter. En die eerste lewende wese was soos 'n leeu, en die tweede lewende wese was soos 'n kalf, en die derde lewende wese het 'n gesig gehad soos 'n mens, en die vierde lewende wese was soos 'n arend wat vlieg. En die 4 lewende wesens het elkeen vir homself 6 vlerke gehad, en hulle was rondom en van binne vol oë, en hulle sonder ophou
dag en nag gesê, luister mooi, heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, wat was en wat is en wat kom. En elke keer as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, val die 24 ouderlinge neer voor hom, wat op die troon sit, en aanbid hom, wat tot in alle ewigheid lewe, en hulle werp hulle krone voor die troon en sê, U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape, en deur U wil bestaan hulle, en is hulle geskape. Ter inleiding van ons boodskap vanoggend begin ons en ons bevind onsself in die troonkamer van God. 'n pragtige beskrywing van wat tans in die troonkamer aan die gang is. Die troonkamer van Skepper God van hemel en aarde. Die troonkamer van die hoogste gesag wat daar is. Alles word beskryf vir ons rondom die troon en alles wat rondom die troon is. Die troon van God wat vir ons beskryf. Dit is 'n vinnige beskrywing van die Almagtige ook. Voor die Almagtige, die Skepper God van hemel en aarde en die see en alles daarin. Die Skepper wanneer sy wil besluit het om elke stam, nasie en taal ook te skep. Voor hom is daar see so glas soos kristal. Dis vrede. Daar's kalmte. Daar's rus. Want niemand wankel die troon van God nie. Niemand betree die troonkamer van God en kom stir, as ons dit so kan sê, in Engels nie. Hy is 'n beheer. Jy sien, God se troon is gesetel op autoriteit en op totale gesag. Sy autoriteit en sy gesag. En hy is op die troon. En op die troon waar hy sit, het hy in sy regterhand 'n boek. In sy regterhand hou hy 'n boek vas. Hierdie boek is nog verseël. Die Bybel leer ons en sê hierdie boek is goed verseël. En wat is hierdie boek? Die boek is die raadsplan van God. Het is die raadsplan van God vir die geskiedenis, die mens en die eindtyd waarin ons vandag lewe. En hy hou hierdie boek vas. Maar wag so 'n bietjie. Hier gebeur iets in die troonkamer. Luister mooi. Daar's iets besig om te gebeur in die troonkamer van God. Daar's beweging. En dan hoor 'n sterk engel wat uitroep. Wie is waardig? Wie is waardig om die boek te neem en die seels te breek? En net so stil soos wat dit nou is dit in die troonkamer. Net so stil soos wat dit nou is dit in die hemele. En die engel roep uit, wie is waardig om die boek te neem? En daar's niemand nie. Daar's niemand nie. Daar's niemand in die hemel, niemand op die aarde en niemand onder die aarde nie. Dit kan nie wees nie. Dit kan nie waar wees nie, daar moet iemand wees. Maar daar's niemand nie. En dis hier waar Johannes begin huil. Huil ons vandag saam met Johannes. Ook kerk van die Here Jesus Christus, huil ons vandag saam, dat daar niemand waardig is om die boek te neem nie. Nee, ons doen nie. Ons doen glad nie. Want vir ons vandag is dit niks snaaks nie. Sonde is aanvaarbaar. Kompromie is okay. Vir ons is daar nie meer 'n begrip van reg en geregtigheid of ongeregtigheid nie. Daar's nie meer 'n verskil tussen waar en onwaar nie. Daar's nie meer 'n verskil tussen reg en verkeerd nie. Everything goes. Everything goes. Ek kan nie verstaan dat daar nie niemand is wat antwoord nie. Die engel roep, wie is waardig? Ons mense is dan so grand. Ons is so vol van onsself en so opgeblaase. Ag, daar's niks in hierdie wêreld wat ons nie kan doen. Ons kan satelliete bou. Ons kan die maan besoek. Ons kan met enige tegnologie voor 'n dag kom. Ons kan enigiets doen wat ons mind toe sit, leer ons mekaar. Maar niemand wat die boek kan neem nie. Daar's fout. Daar's groot fout.
Maar wag, ek hoor iets. O, dan God die Vader, ek hoor iets. Ek hoor, daar is iemand. Daar is iemand. Een van die ouderlinge sê vir Johannes, moenie weet nie. Daar is een. O, daar is een. Daar is een wat oorwin het. Hier kom hy, die leeu en die stam van Juda. Die wortel van Dawid. Jesus Christus, die Seun van God. Kom ons gee hom 'n lofoffer en staan. Kom ons staan. Kom ons staan. Kom ons loof die Here. Daar is een en hy alleen om die boek van die seël te neem. Hy alleen. Kom ons gee hom die Here. Kom ons loof die Here. Halleluja. Prys die Here Jesus. Die mag gaan sit, baie dankie. Dit bring ons by ons tema van vandag. Waardig is die Lam. Hy alleen is waardig. En dit neem ons na die boek van Openbaring 5 en ek lees ons teksvers vir vanoggend. En ons lees vanaf die 6de vers. Openbaring 5 vers 6. Almal daar? Ek wil vra by my te bly vanoggend. Moenie dat jou gedagtes dwaal nie. Vergeet die hitte, vergeet alles rondom jou. Bly by my vanoggend. Ek smeek jou. Dis 'n boodskap uit die hart van God uit. Openbaring 5 vers 6 en ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die 4 lewende wesens en in die midde van die ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is. Met 7 horings en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit. En toe hy die boek neem, val die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siekers en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. O, hoor hierso, toe sing hulle 'n nuwe lied. Toe sing hulle 'n nuwe lied. Julle sal onthou in Openbaring 5 het hulle gesing tot eer van Vader. Hier sing hulle nou 'n nuwe lied. 'n Nuwe lied sê hulle, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie. Hier gekoop. En het ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek en hoor 'n stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge, en hulle getal was 10.000 van 10.000 en duisende van duisende. En met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is waardig om ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Amen. Halleluja, prys die Here. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. En die 4 lewende wesens het gesê, Amen. So sal dit wees. Die 24 ouderlinge neergeval en hom aanbid. Ons hoofteks, vers 9 en vers 12. Jy kan dit omsirkel. Jy kan dit hierdie week gaan deurlees. Jy kan dit gaan deurbid. Amen. Amen. Wie van ons weet dat die lam van God is Jesus Christus? Amen. Jesus Christus is die lam van God. Hy alleen is waardig. Hoekom sê ons so? Want God het hom waardig verklaar. God het hom waardig verklaar. Jy sien, God het hom toegelaat om in die middel van die troonkamer te kom staan. Niemand staan daar nie. Die 24 ouderlinge is rondom sy troon. Die 4 lewende wesens is voor hom. Niemand is by God naby nie. In die middel het die lam kom staan. Want God het hom daar toegelaat. God het hom daar toegelaat. Hy is die middelpunt van die troonkamer. Hy alleen wat waardig is om God die Vader te nader. Vers 7 sê vir ons, kom ons gaan lees vers 7 gou net weer. Hy sê vir ons, en hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon is.
Op daardie oomblik toe Jesus die boek by Vader vat, het God hom waardig verklaar. Amen. Want niemand kom so naby aan God nie, behalwe die Lam, behalwe die Seun van God. En op daardie oomblik toe God hom waardig verklaar, toe gee hy alle mag, alle gesag en alle krag oor aan sy Seun. Amen. Op daardie oomblik, niemand neem God se gesag net weg nie, behalwe wanneer hy dit weggee. En ek weet van nergens nie. Ek praat nie van wanneer die Here gesag vir iemand gee om 'n werk te doen nie. Ek praat van gesag oorgee, totaal en al beheer neem. God doen dit nie, behalwe vir 'n baie spesiale wese, sy Seun. Hy het aan hom oorgegee, gemag, gesag en krag. Op daardie stadium het hy hom waardig verklaar. Jy sien, jy stap nie net na God toe en gaan haal uit wat in sy hand is nie. Jy weet, in die wêreld verkondig ons, ek sit op my daddy se skoot. Nee, jy gaan nie net na God toe nie. Hy's heilig. Hy's 'n heilige God. Jy bly afstand van hom af. Dis net deur die bloed van die Lam wat jy hom kan nader. Maar in sy regterhand het hy 'n boek gehad en die Seun, die Lam, het hom gaan haal. Waardig verklaar is die Seun van God deur God die Vader. Hy alleen is waardig. Hoekom? Hy alleen is waardig, want dit is oor hulle wat hulle geprofeteer het reg deur die Ou Testament. Dis oor hulle wat hulle gepraat het, dis oor hom. Baie sê vir my, maar Jesus het net in die Nuwe Testament gekom. Nee, hy was nog altyd. Hy was in die begin saam met die skepping, saam met God. Hy is reg deur van Genesis dwars deur tot in Openbaring betrokke. Genesis 3 vers 15 het God die Vader al die belofte aan Satan van die vermorsing gegee. Genesis 3 vers 15 het hom al die belofte gegee. Satan, jy sal vermors word. Amen. Genesis 3 vers 15 en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Dit is hy van wie Abraham die profetiese woord gespreek het, dat God sal vir homself die lam vir die brandoffer voorsien. Wat 'n kragtige openbaring een Sondagoggend van hierdie kansel af. Dat God self die lam voorsien het. Genesis 22:8 en Abraham antwoord, God sal vir homself die lam vir 'n brandoffer voorsien. My seun, so het hulle twee dan saamgeloop, terwyl Abraham praat met sy seun Isak. Amen. Dit is hy van wie Jakob gespreek het. In Genesis 49 vers 1 en 9 en 10. 49 vers 1 sê, daarna het Jakob sy seuns geroep en gesê, kom by mekaar dat julle kan verkondig wat julle aan die einde van die dae sal wedervaar. Ons is in die boek van Genesis. Ons is in die eerste boek van die Bybel. En Jakob sê, kom by mekaar dat julle aan die einde van die dae sal wedervaar. Vers 9 en 10, Judas die jong leeu, van die roof af het hy opgeklim, my seun. Hy buig hom, hy gaan les soos 'n leeu en soos 'n leeuwin. Wie sal hom opjaag? Die scepter sal van Juda nie wyk nie. Nog die veldheer stap tussen voete uit, totdat Silo gekom het. Totdat Silo kom, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Totdat Silo kom. Silo verwys na Jesus Christus. Amen. Jesus Christus, heerser of hy wat rus verskaf, is die beskrywing van Silo. Heerser of hy wat rus verskaf. Dit is hy, die enigste een wat die profeet Jesaja verwys het. In Jesaja 11 vers 1 tot 2 toe hy gesê het, maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Isaai en 'n loot uit sy wortels sal vrugte dra. Vers 2, en op hom sal die gees van die Here rus, die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. Amen. Amen. Nou wil ek die vraag vra en verskoon my. Hoe kan ons daar buite loop en vertel ons met God nie vrees nie? As die gees van vrees op die Here Jesus Christus rus, wie is ek om te vertel God mag nie gevrees word nie?
Jy sien, ons begin versigtig wees wat ons sê. Die Bybel leer my, die woord vrees is fobia. Fobia. Dis tyd dat ons God weer vrees. Want dan sal ons elke dag op ons knieë kom lees soos vanoggend. Wanneer die bloed begin werk, sal die mens gehoor gee. Fobia. Hy alleen is waardig, want hy alleen is die beste gekwalifiseer om hierdie posisie van Vader te kan bekleed. Hy alleen is waardig. Hy besit die volheid van die Godheid. In Jesus Christus vind jy krag en wysheid van God. Gaan lees 1 Korintiërs 1 vers 24. Gaan dit nie lees nie, jy kan dit self gaan lees. Dit sê uitdruklik vir my, Christus is die wysheid en die krag van God. Amen. Amen. Ou woorde in die Bybel gewoonlik verwys na 'n simbool van krag. En as jy nou onthou wat ons gelees het in Openbaring 5, verwys die woord na Jesus, die lam van God wat daar staan, met 7 horings. Die getal 7 is 'n perfekte getal. 7 horings, 7 oë. Amen. Dit beteken sy perfektheid, sy krag, sy wysheid. Die wysheid van God, die krag van God. En dit beteken vandag, broer, suster, dat Jesus Christus het die krag om te red. Want hy is almagtig. Niemand kan sy redding teenstaan nie. As hy 'n mens en 'n man of 'n vrou wil red, wie gaan hom keer? Hoekom is ons dan vandag so swak? Hoekom glo ons dan nie in die reddingskrag van ons Here nie? As hy my gered het, het hy ons verlos en vrygemaak. Die Engels sê dit so mooi, hulle sê, the gates of hell shall not prevail against him. The gates of hell shall not prevail against him. Jesus Christus, die lam van God. Hulle probeer. Satan probeer. Hy en sy demoniese magte probeer baie hard. Maar die dag is op pad. Wat hy, die antichrist, die valse profeet en sy demoniese magte finaal in die poel van vuur en swavel gewerk sal word. Dis die goeie nuus. Die slegte nuus is ongelukkig dat die hel sy kaak begin oopmaak vir die mens ook. Vir die mens wat nie Jesus Christus as waardig genoeg geag het nie. Wat nie die waarde van die lam van God raak sien en besef nie. Wat nie sy waardigheid besef en ervaar nie. Ongelukkig gaan hulle ook in die helse vuur eindig. Maar wie weet, ons kan 'n verskil maak. Hy het die volste reg om in die troonkamer in die middel te gaan staan. Jy sien, hy is aangekondig as verwaardig verklaar deur die 4 wesens, 24 ouderlinge en die Engelse hemelse skare, die weerskare, nadat God hom toegelaat het om die boek van die seels te neem. Amen. Het is interessant om te sien hoe die hemelse kerk hom aanvaar as die hoogste gesag. Het is interessant om te sien hoe die hemelse kerk voor hom neerval en hom aanbid en hom loof en prys. Ek bid en vra dat die aardse kerk, die voorbeeld van die hemelse kerk sal begin navolg. Dat die aardse kerk weer voor die lam van God sal neerkniel. Dat ons rykdom en ons goud en ons silwer van ons slaaf en net een nastreef, en dis Jesus Christus. Dat die aardse kerk weer sal volg en sy naam weer sal groot maak. Jy moet kennis neem van hierdie tydsberekening toe hy waardig verklaar is. Die hemele was stil gewees. Die lam van God het in die middel van die troon kom staan. En hulle het gewag en gekyk wat gaan Vader doen. En Vader het toegelaat dat hy die boek oop kom neem. En daarna te loof en prys hulle. Te loof en prys hulle. Hy is waardig want hy het geslag vir jou en vir my sondes en vir elke man en vrou daar buite wat hom nie ken nie, wat hom nie wil ken nie, wat hom verwerp het. Hy het die volle prys betaal. Niks is terughou nie. Niks is terughou nie. En sy boodskap van redding is vandag nog net so kragtig as 2000 jaar terug.
Nog niks het vandag verander nie. Die enigste ding wat verander is ons, luister net nie een. Jesaja 53 vers 5 sê vir my, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ek begin afsluit. Jesus Christus, die Lam van God, is alleen waardig. Die vraag wat ek moet vra vanoggend is, waar laat dit jou en my? Die hemelse skare, God die Vader, die 4 wesens wat die skepping voorstel, die 24 ouderlinge wat die kerk voorstel, het hom aanvaar as waardig. Waar laat dit ons vanoggend? Waar staan ons vanoggend? Ek wil dink vanoggend dat as hy waardig is, en ek in hom gesetel is, dan moet ek ook ons waardig voor God kan staan. My vraag is, hoe waardig sien ek hom? Ek sien ook geen ander God in die troonkamer nie. Ek sien nie Mohammed daar nie. Ek sien nie Boeddha daar nie. Ek sien nie Hindu daar nie. Ek sien nie rugby daar nie. Ek sien nie die wêreld daar nie. Ek sien nie een van 'n groot prediker waartoe die mense stroom nie. Ek sien een, die Lam van God, Jesus Christus, die Seun van 'n lewende God, want hy alleen is waardig. Hy alleen. Al wat ek sien is Jesus. Al wat ek sien is Jesus. Beskou jy en ek hom so waardig? Beskou ons hom so waardig? Jy sien, die tyd het vir die kerk aangebreek om Jesus nie deur die mense oë te sien nie, maar deur die oë van God die Vader. En ek sê dit met respek. Want as ons die dag gaan besef wat Jesus vir Vader beteken, sal ons enigiets in ons verhoor doen om hom te aanbid, te dien, te eer, te prys met alles wat ons het. Wanneer daar oor die waardigheid van Jesus gesing word, laas Sondagoggend het ons gesing, Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, en ek weet nie of jy al agtergekom het wat se salwing daar dan in hierdie gemeente is nie. As daai liedjie gesing en gespeel word, Worthy is the Lamb. En dit was die geboorte van hierdie boodskap van vanoggend. Want laas Sondag toe ons sing, Worthy is the Lamb, toe kan ek die salwing ervaar, en die gees van die Here sê vir my, hier is jou boodskap van volgende Sondag. Worthy is the Lamb. Waardig. Kerk van die Here Jesus, hoe lank nog voor ons gaan verootmoedig en hom gaan verklaar as waardig. Soos wat die hemelse kerk God die Vader hom verklaar het as waardig. Kom ons keer terug. Kom ons keer terug na die standaard van God, die norme van God, en kom ons verklaar sy Seun waardig. Kom ons gee hom die lof en die eer wat hom toekom. Kom ons word weer beelddraers van die Lam van God. Kom ons word weer beelddraers van Jesus Christus. Kom ons gaan dra sy beeld uit daar buite. Dat die mense kan sien hoe hy is waardig. Hy is waardig. Kom ons sing 'n nuwe lied. En ek sluit af met Openbaring 5 vers 9 en 12. U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag. En het ons vir God met u bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. En met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is waardig, om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Amen. Kom ons bid saam. O Heilige Gees van God, herstel die waardigheid van Jesus Christus in ons lewens. Sy waardigheid word nie deur die mens bepaal of deur ons denke of ons besluite nie, my God. U het hom klaar as waardig verklaar. Ek vra net vanoggend, herstel dit, sodat ons die erns en die krag daarin weer sal besef en raak sien.
dat die waardigheid van die lam van God in ons lewe sal deurbreek, soos die môreson. Dat ons, Here, deur die krag van die Here Jesus Christus en die feit dat hy alleen waardig verklaar is, dat ons voor hom sal kniel en hom sal aanbid en loof en prys. En aan U die eer en die lof, Vader, tot in alle ewigheid. Ek gaan nie 'n uitnodiging maak vanoggend nie. Die Here het klaar uitnodiging gemaak. Wat ek wel gaan doen is dat, en ek wil hê jy moet baie mooi dink voordat jy gaan reageer. Want dis nie 'n oproep hierdie nie. Dis nie sommer net 'n uitnodiging nie. As jy vanoggend in jou eie persoonlike lewe wil verklaar dat Jesus Christus is waardig, hy is die lam van God, dan gaan ek vra dat jy moet staan. Maar voordat jy staan, wil ek jy moet een ding mooi ding vanoggend, dat jy gaan nie net opstaan en sê hy is waardig en voortgaan met jou lewe nie. Want as jy dit vanoggend verklaar, gaan jy jou lewe moet verander. Jy gaan 'n beelddraer van God moet word. 'n Beelddraer van Christus. En ons moet gaan getuies word daar buite, in 'n wêreld wat so dringend die lam van God nodig het. In 'n land wat so dringend die lam van God nodig het. So wanneer jy vanoggend gaan opstaan, wil ek jy moet weet, jy gaan 'n verantwoordelikheid ontvang uit die hemel uit, om te gaan verkondig, maar hy is waardig. Kom na hom toe. Kom uit die lig uit die duister uit. Kom wandel in sy lig. En dan gaan ons een groot globale gebed doen vir almal wat staan. Ek gaan jy geleentheid gee om dit in die hart met die Here uit te klaar. En as jy dan gereed is en jy voel dat hier is vir jou, kan jy maar staan. Almal se oë is gesluit. Ons almal bly toe. Ons hoef nie te weet wie staan nie. Ons hoef nie te weet wie maak die besluit nie. Die wat al omteenwoordig is, die wat al wetend is, o Here ons God. U weet wie staan, u weet wie die uitdaging aanvaar het om 'n getuie te gaan word, 'n beelddraer van Christus Jesus daar buite. En ek wil vandag die krag van die Allerhoogste oor ieder en elke man en vrou neerbid, Here. Ek wil vra my Skepper God dat elke man en vrou en seun en dogter wat nou opgestaan het, kom vra dat u die waardigheid van die Here Jesus in hulle eie persoonlike lewe sal herstel. Dat hulle met alles in hulle binneste die Here ons God sal lief hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en al ons krag. En dat ons sy beeld, die beeld van die Seun van God sal gaan uitdra in elke aspek van ons lewe. En die oosrand en waar ons beweeg sal die getuies sien dat hy lewe, hy het opgestaan, dat hy is die lam van God. Dat hulle sy heerlikheid sal sien, dat hulle deur hulle lewe sal getuies word, verander om gered te word tot eer van sy groot en heilige naam. En u gee ons die lof, Vader, tot in alle ewigheid. Ek vra vir 'n salwing op hierdie manne en vroue, dat julle die krag sal gee om staande te bly en hierdie besluite te volhard, sodat hulle ook kan sê aan die wat oorwin het, aan die wat oorwin, in Jesus naam. Amen en amen. Jy kan maar sê. Wat 'n wonderlike voorreg. Wat 'n wonderlike voorreg. Dankie o Here Jesus dat ons by u tafel kan aansit vanoggend. Dankie dat ons kan deel hê aan die enigste naam, die enigste redder, Skepper God. Die enigste verlosser, saligmaker. Die enigste een, Here, wie se bloed waardig is. Wie se bloed vandag nog waardig is om te verlos en vry te maak. Mag ons vanoggend een word met ons Here Jesus. Mag ons vanoggend een wees, Here, want u vlees en u bloed is waarlik spys en waarlik drank. Mag ons van die vlees eet en van die bloed drink, om een met ons God te wees, tot eer van u naam. Seën asseblief vir die tafel, seën die brood, seën die wyn,
en die hande wat dit gaan voorberei en gaan bedien, tot eer van U naam, mag U al die lof ontvang. Ons roep in herinnering, die dood wat ons Here vir ons gesterf het, sodat ons vandag kan lewe en lewe van oorvloed hê. In Jesus naam, amen en amen. Ons lees in die woord van die Here uit 1 Korintiërs 11 uit, en dit is my so pragtige gedeelte. Ons moet onthou dat Paulus het nie aangesit, die aand toe die Here Jesus hierdie tafel ingestel het nie. En dit is my so kragtig hoe hy in vers 23 sê, want ek het van die Here ontvang. Hoe die Here hom ingelig het, van hoe hy die laaste nagmaal bedien het. Dis wonderlik. Hy sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook in julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit, so dikwels as julle daarin drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. En daarom wil ek vra, wees ernstig, wanneer jy vanoggend deelneem aan die tafel. Amen. Daar is ons genoegsame bewys dat alle gelowiges aan die nagmaaltafel mag deelneem. Dit gaan ook nie oor denominasie of kerklidmaatskap nie. So ons besoekers, jy is almal welkom, solank ons deel is van die liggaam van Christus. Amen. Woord geneem, en die volgende woorde gespreek, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, so dikwels as julle daarvan eet, doen dit tot my gedagtenis. Jesus het gesê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. ons hande oplig aan die Here Jesus Christus en eerbied en respek vanoggend. En hy alleen is waardig.
Dankie vir die voorreg om weer eens by u tafel te kon sit vanoggend, Here Jesus. Dankie vir die liefde, u genade. Dankie Here dat dit wat u vir ons op Golgotha gedoen het, waar u aan 'n houtkruis gehang het, u bloed gestort het, sodat ons vandag kan lewe en 'n kans het op die ewigheid. Ons gee aan u die eer en die lof tot in alle ewigheid. U alleen is waardig en ons prys u en ons eer u. Dankie Vader vir u seun. Word deur hom verheerlik in Jesus naam. Amen. Amen. Ons wil net vir julle sê baie dankie dat julle was vanmôre met hoor dat julle die diens geniet saam met ons. Amen. Ek wil ons net so staan bly dat ek die seën van die Here oor u kan uitspreek. Ek wil hê jy moet nie haastig wees om by die deur uit te hardloop nie. Ons wil graag groet daar by die deur, die hande gee en vir u sê dankie dat jy was. Ek weet daar's nog 'n deur. As jy nie lief vir my nie, weet ek jy van daar uit hardloop na jou kar toe, maar as jy lief vir my sê daar uit, want ek gaan nou daar staan en jou groet daar buite. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefdevolle gemeenskap van die Heilige Gees sy bly met u almal van nou af tot in ewigheid. Amen. Dan my iemand toe sê, I like you, I love you, goodbye.